Liefste Annelien Kreel, dit is Patricia Lewis hierso, jou grootste superfan, oh yes, nog steeds, na al die jare. Happy, happy birthday, jou beautiful, beautiful dame, jy is Suid-Afrika, se treasure forever. It's such a privilege to be able to be in contact with you and follow your gorgeous accounts and see all the beautiful photos that I know so well. Toe ek 'n klein dogtertjie was, het my ma vir my elke liewe koerant gekoop waarin op die voorblad waarop jy was en elke tydskrif en dit was my spesiale geskenk vir daai maand. Ons kon ietsie kleins kies en dit was my grootste present elke maand wat ek gekry het, want jy was op so baie covers gewees oor die hele jare. Jy het my geïnspireer om nooit op te gee nie, to be a good person and be beautiful inside and out, most important, en jy is so prachtig, jy straal van binnen, and you are just, I can't wait to meet you one day. Ek hoop in my wildste drome dat ek eendag sal vir jou kan ontmoet. Ek sê vir jou baie happy birthday en Lennet het gevra dat ek miskien net gou-gou vir jou sing. Ek is nou 'n bietjie nervous. Kom ons kry die stembande reg. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, beautiful Annelien. Happy birthday to you. Liefste, liefste, liefste. Gelukkige dag, my skat. Mooi bly. Bye.